Hallo julle, goeiemiddag. Dis so 'n bietjie amper skuins voor 1 hier by my en ek is so 'n bietjie laat vandag. Ek het 'n wonderlike besoek gehad vandag saam met 'n kosbare vriend en ek is so opgewonde in my hart want die Here is nog steeds goed. Ek weet nie waar hy is nie, ek weet nie wat die omstandighede is nie, maar ek wil net weer eens sê die Here is baie goed. Hy is lief vir ons. Die Here is lief vir ons. Die Here like jou verskriklik. Al dink jy nie, hy like jou self nie. Hy gaan nooit sy plan oor jou verander nie. Vandag is dit Dinsdag, die 7de Julie, is dag 103 en dis my voorreg om weer vandag met jou lekker te gesels. Sommige net in gewone Afrikaans. Had iemand my gebel uit Filippyne uit te sê vir my, dis so lekker om vars Afrikaans te hoor. So uit 'n boer se hart uit. Nou, ek kan nie alles nie. Ek kan redelik goed Engels praat en daar gaan ons enig het in Engels te doen, maar ter wille van wat die Here vir my gesê het, hou ons hierdie woord nog suiwer in Afrikaans. Dis vir my baie lekker. Dankie dat jy kyk. Baie dankie vir almal van julle wat daai share knoppie druk. Want jy weet nie in wie se hande kom hierdie woord daar buite nie. Dis so belangrik om te share. Want as jy share, dan share jy die woord. Jy saai die woord. En moenie ophou om dit te share nie. Want ergens daar buite, die ripple effek, kom daar iemand en hy wag vir die woord van die Here. En dis maar al wat ek wil doen. Ek bid uit my hart uit dat jy dit wat jy ontvang in jou lewe, dat jy ook sal saai. Ek wil vandag 'n bietjie die woord met jou saai vandag. Ek is besig om die woord te saai. Saaier saai die woord. Ek is maar net iemand wat bereid is om dit te doen en ek is baie bevoorreg. Ek is so bevoorreg dat ek 'n saaier van die woord kan wees. Ek wil vandag met jou ietsie deel. Nou, as ek die woord noem Lazarus, dan is jou volgende woorde en hy is uit die dood het opgewek. Jy weet mos baie keer Lazarus die een wat dood is. Nou, ek weet dit word 'n spreekwoord in Afrikaans, as jy Lazarus is, dan beteken dit jy's dood. En ja, die woord sê hy was dood. Nou, ek gaan dit vinnig net vir jou lees, dat hier vind ons 'n situasie in die woord in Johannes 11. As jy jou Bybel daar het, asseblief, onthou tog om jou Bybel te vat en check op of ek die waarheid praat. En as jy nie, as ek nie die waarheid praat nie, dan skryf vir my e-posjie en sê vir my, dit staan nie in jou Bybel nie. So ek wil vir jou sê, ek lees hier die ou vertaling uit en as jy dit behoor, hierdie boek se naam is Die Waarheid en ek wil dit vir jou lees uit Johannes 11. Johannes 11 vind ons dat hy skrywer hier praat oor Lazarus wat baie siek was en dit was die broer van Maria en daar was Maria wat die Here gesalf het en met salf onthou julle vir haar en sy voete afgedroog het met hare. En Lazarus was haar broer en hy was baie siek. En dan vind ons dat Jesus hoor dit. Vers 4. Jesus hoor dit en hy sê hierdie siekte is nie tot die dood toe nie. Hier's 'n interessante ding. Hy het geweet Lazarus gaan doodgaan, maar voordat hy dit sê, hierdie siekte is nie tot die dood nie. Hierdie siekte is nie tot die dood nie. Ekskuus tog Jesus, die man gaan later gaan ons vind hy's 4 dae dood. Ek bedoel, ons weet nie lekker nou waarvan jy praat nie. Onthou, hy praat nou met mense wat nie die groter prentjie ken nie. Hy praat nou hier met iemand en hy sê vir hulle, "O, okay, Jesus sê hierdie siekte is nie tot die dood nie, maar tussen gaan hierdie man doodgaan." Ek het daar's 'n rede hoekom ek hierdie gesprek vandag met jou het, maar hou bietjie vas. Hoor bietjie wat sê. Maar tot die verheerliking van God, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word. Baie interessant. Jesus het die groter prentjie geweet. Vandag ken ek en jy die storie. 2000 jaar daarna gaan ons Jesus groot maak, want Lazarus moet nog deur die dood opgewek word. Ai, dis so wonderlik. As Jesus iets gesien het, het hy die eindproduk gesien. Die mense kyk na die produk wat dit is. Ek wil vanmôre vir jou sê, daar's 'n produk wat voor jou mors dood is, maar die Here sien dit nie as dood nie. Ek wil vir jou sê, as die Here met jou produk, met jou situasie, met jou omstandigheid klaar is, gaan hy lewe. Kyk ons, ek gaan jou vat op hierdie trippie. En Jesus en Martha het haar suster en Lazarus liefgehad en toe hy gehoor het dat hy siek is, het hy 2 dae vertoe van die plek waar hy was. Dis baie interessant. Hierdie Lazarus is siek en dan loop Jesus rond en dan gaan hy na ander plekke toe. Asof Here, hier's 'n man besig om dood te gaan. Dis Maria se broer. Ek bedoel, hallo, weet u dat hy's besig? Ons praat nie van 'n siekte of 'n verkouetjie nie. Here, hier is 'n ernstige situasie. En dan sy 2 dae op 'n ander plek. Hoekom? Want die storie moet nog klaar geskryf word. Ek wil vandag vir jou sê, jou storie moet nog klaar geskryf word. Hang on. Wag. Jou situasie gaan nog lewe. Right, nou sê hy.
Vers 11, en hy het gespreek, Lazarus, ons vriend slaap, maar ek gaan hom wakker maak. Hier sê Jesus 'n baie interessante ding. Lazarus, ons vriend, hy slaap, maar ek gaan hom wakker maak. Ek wil vanmôre vir jou sê, jou situasie slaap, maar die Here gaan hom wakker maak. Daar's iets wat dood is in jou lewe. Miskien is dit jou finansies, miskien is dit jou huwelik, miskien is dit jou hart, miskien is dit, ek weet nie wat dit is nie. Maar hier sê die Here, hy het geweet wat die prentjie is. Die feit is, ek wil dit mooi vir jou verduidelik. Die feit is, Lazarus gaan sterf. Maar daar's een waarheid, sy naam is Jesus. Jesus sê, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Hy sê verder, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sê julle vry maak. So wat is die waarheid? Die waarheid sy naam is Jesus. Hier is een feit, Lazarus is hier bezig om dood te gaan. Kom eens kyk. Hy sê Lazarus slaap, en dan gaan ons bietjie vinnig verder, en hy sê, en Jesus het vers 17, het gekom, en hy het gevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Hoor mooi wat sê die woord, Johannes 11 vers 17, toe Jesus daar kom, was Lazarus 4 dae al in die graf. Uitgedaan, dood, heeltemaal klaar, geen asem nie, mors dood. By Betanië was hom teen 2 myl af van aan af, en die mense het gekom om Maria te troos, en toe Martha hoor Jesus kom, het sy hem tegemoet gehardloop, en Maria het in die huis bly sit, en Martha sê vir Jesus, Here, as u toch net hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Here Jesus, u is nou 'n bietjie laat, is eintlik wat sy sê. Miskien sê jy vanoggend, miskien sê jy vandag, Here Jesus, u is 'n bietjie laat. Hierdie is klaar verby. Finis en klaar. Here, is dit nou tyd om hier aan te kom? Ek weet, dis maar ons Afrikaners praat. Gaan jou help vanmôre. Jesus is nog nie klaar nie. Die waarheid is nog nie klaar nie. Maar selfs nou weet ek, dat alles wat u van God sal vra, u sal gee. Vers 23, en Jesus sê vir jou broer sal opstaan. Ek wil vanmôre oor jou profeteer, meneer, mevrou, jy ken my nie, ek ken jou nie, maar ek voel hierdie woord is vir jou. Jou situasie gaan opstaan. Gee die Here kans. Martha antwoord hom en sê, ek weet hy sal opstaan in die opstanding op die laaste dag. Sy praat van, ja Here, eendag is eendag en sal hy opstaan. Ons praat nie van nou nie. Here, het hom gemis, Here. Het hom gemis, Here. As hy was, sou dit gebeur het. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al het ook gesterwe. En elkeen wat lewe in my glo, sal nooit sterwe tot in alle ewigheid nie. Glo jy dit, vrou? Vra Jesus vir haar. Sy antwoord hom, ja Here, ek glo dat u die Christus is. Hier sien ons dat alles gebeur en uiteindelik toe Jesus sien dat die Jode vers 33 geween het, het hy geweldig bewoog geword. Ek wil jy met iets hoor, meneer en mevrou, Jesus het geweldig 3 keer hier. Kyk nou mooi wat gebeur hierso. Vers 33, en Jesus het geweldig, ernstig, geweldig bewoog geword. Hy het gehuil in sy gees en dit het hom ontstel, sê hierdie woord. En hulle het gesê, waar het julle hom neergelê? En hulle sê vir hom, Here kom kyk, vers 35, en Jesus het geween die tweede keer. En die Jode het gesê, kyk hoe lief hy hom gehad het. En kon hy nie die oog van die blinde man geopen het en hierdie man ook gesien sterf nie? En Jesus het weer in homself, vers 38, geweldig bewoog geword en by die graf gekom. En dit was 'n spilonk. En hier kom hulle vers 39, neem die steen weg. Martha, die suster van die oorlede, sê, Here, maar hy ruik al, want hy is al 4 dae dood, Here. Hier is 'n feit. Here, waar gaan u heen? Wil u nou ingaan by 'n dooie man? 4 dae, Here. Haai, ek sê as die Here by 'n plek kom, as die waarheid by die feit kom, dan gaan die waarheid wen. Hier kom hy, en Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie? Vers 43, en nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem uitgeroep, Lazarus kom uit, en die oorledene het uitgekom, aan hande en voete met grafdoeke gebind, en sy gesig was toegedraai met 'n doek, en Jesus sê vir hulle, maak hom los, en laat hom gaan. Ek weet nie, ek wil vanmôre vir iemand sê, hulle het jou situasie of jou al onder die kleite gesit, jy sal in die graf,
Ek sien vanmorgen iets in my gees. Ek sien vanmorgen een graf. 6 voet. Maar weet wat, die kluite is nog nie op die graf nie. Die kluite is nog nie op die kus nie. Hoekom nie? Want Jesus se werk is nog nie klaar met jou nie. Ek praat met jou baie regheid. Jesus se werk is nog nie klaar nie. Al voel het vir jou of hy laat is. Wat is 4 dae nou? Hy het 4 dae was hy dood. Jy sê vir my, sê Dawie, my finansies is al lank al dood. Ek het vir jou nuus. Hierdie woord sê, hy is nog nie klaar nie. As die Here met jou klaar is, as hy klaar is, hy nog nie met jou klaar is, hy is nog nie klaar nie. Moenie jy besluit dat jy klaar is nie. Moenie jy 'n kort pad vat nie. Die Here se plan oor jou gaan nog gebeur. Hou vas. Ek hoor die stem hier binne sê vir my, moenie moed opgee nie. Al lyk dit soos gedane sake. Moenie moed opgee nie. Al wil hulle jou begrawe. Dis nie wat die Here wil doen nie. Die Here wil jy moet opstaan. Die Here spreek dit aan. Is dit nie amazing nie? Hy wat die aarde het hy gespreek met 1 woord. Laat daar lig wees. Toe kom dit uit sy mond uit. Laat daar dit wees. Laat daar dit wees. In God skep die planete. Elkeen met sy mond het hy geskep. Hier kom God. En daar waar dood is binnen in iemand, skep hy weer lewe. En jy weet, jy het God se gees in jou hart. Hy wat in jou is. God se gees bly in jou. Dis hoekom het so belangrik is om lewe te spreek. Al is die feite daar. Al is die lijk al 4 dae in die graf. Al is jou finansies klink het of dit Ikabod is verby. Dis hoekom het belangrik is dat jy met lewe spreek. Want die sien, dis nie nou jy wat praat nie. Jy vat autoriteit oor die situasie. En jy sê, in die naam van Jesus, hy wat Lazarus opgewek het, nou in die naam van Jesus, spreek ek oor my finansies. Ek spreek oor hierdie siekte. Spreek oor jou Lazarus. Kyk wat die Here gaan doen. Ek kan nie wag om eendag al die getuienisse te hoor van die mense wat in lockdown begin spreek het nie. Dis wat die Here wil doen. Die duivel het vir jare jou mond stil gehou. Inteendeel, jy het heeltyd negatief gepraat. En dis ook om jy negatiewe oes gehad het. Want dit wat jy saai is, dit wat jy gaan maai. Is dit nie so nie? Ek dink jy moet hom verander. En sê, Here, van vandag af gaan ek lewe spreek. Spreek lewe oor jou kinders. Spreek lewe oor jou huwelik. Spreek lewe oor jou finansies. Spreek lewe oor jou situasie. Spreek lewe oor Suid-Afrika. Moenie negatief oor Suid-Afrika spreek nie, want jy bly in. Ja, maar Dawie, jy verstaan nie. Ek weet, Suid-Afrika is 'n Lazarus. Dit kort 'n paar mense wat sal sê, in die naam van Jesus, en hierdie dooie Suid-Afrika kan opstaan. Dis al wat die Here vanmorgen vra. Miskien is jou Lazarus, is dalk jou grootste ondergang op die oomblik. Jy dink dalk dis verby, dis nie verby nie. Hierdie woord sê vanmorgen, en toe Jesus opdaag, sy naam is die waarheid. Wie jy nie die waarheid een kans gee vandag nie? Hy het nog nie die kluite opgegooi nie. Al het die kus daar. Is nog nie verby nie. Want as hierdie Jesus opdaag, dan gebeur daar dinge. Ek wil vir jou bid vanmorgen, dat jy sal lewe spreek oor jou situasie. Jou Lazarus gaan 'n blessing word. Jou Lazarus sal opstaan. En die mense sal sien dat Jesus Christus verheerlik sal word. Want dis wat hier gebeur het. Ek wil vir jou bid, daar waar jy is, Here, ek wil vanmorgen vir iemand bid, wat 'n lastige situasie het. Here, ek weet nie waar hulle is nie, ek weet nie wie hulle is nie, maar al wat ek weet is, Here, U is in beheer van alles. Here, U wat God is, U wat ons hoor, in die naam van Jesus Christus, die Seun van God, spreek ons hierdie lastige aan. Here, as dit siekte is, Here, as dit finansies is, as dit huwelike is, as dit kinders is, Here, as dit depressie is, in die naam van Jesus, spreek ons lewe nou in daai situasie. Dankie Here, dat U nooit te laat is nie. Al dink ons dis verby, dis nooit verby nie, Here, want Jesus het nog nie opgedaag nie. Dankie dat U beloof het, U sal ons nooit drop nie, Here. U sal altyd met ons wees. U gaan nêrens heen nie, Here. U sluimer nie, U slaap nie, Here. U is altyd daar. Seën ons, Here. Dankie vir hierdie woord, aan U alleen die eer, die lof en die dank, in Jesus se naam. Amen. Ek sê dankie vir die Here vir sy woord. Sonder sy woord is ons niks nie. Hier is ons krag. Hier is die grootste krag. Hier is die begin en die einde. Gee aan hom die eer, loof hom, prys hom, bid, meer as ooit tevore. Sien hoe die Here jou omstandighede gaan verander. Jou Lazarus
is nie dood nie. Tot de volgende keer. Tot ziens.